85,000. Donkey Butak Vardia, 81 is my man. Thank you very much indeed. Governor Marianan Tata, Hans Vardia. Hoekom het jy so baie belê in daai twee bulle? Ag spesifiek vir die stoetery wat ons begin het. Dit is waarvoor ons die bulle belê. So ons het 'n verse wat nou uitgekeer is vir die stoet. So spesifiek gaan ons daardie bulle nou wat geskik is vir verse op die verse gebruik vir die nuwe seisoen. Wanneer het julle begin met die stoetery? So 2 jaar terug het ons met die stoet. Ons het nou ons eerste keering geslaag gehad vir die plaas. So die kalvers wat nou al val is al die B-kalvers. By ons wat val, ja. So dis also 2 jaar terug wat ons begin het met die stoet. Sê vir my gou, wat is die neiging op vleisbeesveilings deesdae? Nee, ek dink is, jy weet, is kommersieel. Die speenkalfprys het 'n baie groot invloed op die bilprys. Jy weet, so laas jaar was het mal gegaan en hierdie jaar is het beperk. Jy weet, dit is baie meer selektief wat die ouens koop. En die kommersiële ou het 'n prys van R50,000. Jy weet, en dis wat hy wil betaal. Wat kost dit om 'n bil voor te berei vir so veiling? R40,000. Ja, hy kost jou R40,000 as jy al die goed saamvat. Ek het so 2 jaar terug uitgewerk. Hy kan dalk 'n bietjie duurder wees, want alles is 'n bietjie op. So kom ons sê 42, 43 dalk daar rond. As hy 2,5 jaar oud is, sit hy op die veiling. Hoe lyk die vleisbeesmark? Man, ons is deur 'n baie moeilike tyd die afgelope paar maande. Maar ek is baie positief, ons het goeie reën gekry. Die boere gaan nou weer terug gaan na kuddebou toe. En kuddebou gaan beteken dat daar meer vraag vir beeste gaan wees. En die back and claw wat in Suid-Afrika uitgebreek het en nog steeds 'n impak het op ons uitvoere, het 'n groot verskil gemaak in terme van negatiewe verskil. Maar ons is besig om daai as 'n bedryf daai uit te sorteer. En ek dink die volhoubaarheid van die beestbedryf gaan vorentoe net baie, baie sterker wees. Omdat ons belangrike goed aanspreek. So ek is positief oor vandagse veiling van Gert Nel. Hulle is 'n baie goeie veiling en hier was 'n groot opkoms van kommersiële ouens en hier was genoeg bees of genoeg bulle vir die kommersiële ou om sy kudde weer vorentoe te kan vat. So ek is dankbaar. Ons is op 'n baie goeie plek in die beesbedryf.